klank van singende stemme wat sing oor die groot almag. O, ons is nie bang nie, U is ons krag en skild. U woord, ons belofte in het droe en donker land. En in U woord sal ons staan, ons loof U Heer en roep U naam. Ons sal juig voor die mure val, die oorwinning is reeds behaal. Ons koning is hier, prijs die Heere, roep sy naam. Ons koning is hier, en prijs die Heere, roep sy naam. Die is hier, ons lig in die donker, aan die kruis het die ons sonde betaal. Ons sal skuil, die boodskap uitdra. Eerens tegen by Gesinskerk, ons is so hier by een kanaal van water, so tussen Vredendal en Loetswil, en ons is bezig met die gedachte van herinneringe en die mooie uit herinneringe, en ons kyk of ons dalk ook iets uit die woord van die Here kan kry wat ons kan bemoedig rondom herinneringe. Hier so onthou ons gepraat, ons soek na die mooie dinge uit herinneringe. Ek wil graag iets met julle deel toe ek een jong man was. Was ek is 12, 13 jaar uit, toe rij ons van Doringbaai se kant af, en jylle gekyk op die kaart, van Doringbaai se kant af op die grondpad, rij ons Vredendal toe, en dan terug Loetswil toe, en huis toe. So is het driehoek wat ons beplan het om te rij, so drie jong manne gewees, hulle het lekker dikwiel fietsen gehad, ek het so maarwiel rally fietsie gehad, ons jylle is nou nie baie geld gehad om hierdie dierfietsen te koop nie. En wat is te doen as ons rij toe daar, op die specifieke saterdag uit Doringbaai, nou is ons op pad, eerst Vredendal, en dan gaan ons Loetswil toe, nou Vredendal soos vir iemand gekuier het, en dan Loetswil, en dan gaan ons terug huis toe. Nou ja, om nie baie by te voeg nie, ons het ons nou nie voorbereid vir die pad nie. Ons kom toe aangereid die dag baie vroeg, en ons kom so in Vredendal in, en iewers verloor ek my vriende. Ons, hulle gaan een kant toe, en ek gaan ander kant toe by een robot wat ek nie ken nie, want Doring maar het nie robotte nie. En ons mis mekaar. Ek het nie heeltemal die adres geken waar ons moes wees in Vredendal nie, en ek besluit toe, ek kry hulle nie, ek wacht vir hulle, kry hulle nie, ek gaan slank aan na die bestemming in Loetswil. So tussen Vredendal en Loetswil, het is dit een mooi teerpad, maar soos dit nou maar is, die spesifieke dag is ons nou een warm dag, en ons weet dat Loetswil kan op die tyd 42 grade wees, en hier rij hierdie jong jenis, 12, 13 jaar oud met die fiets, tussen Vredendal en Loetswil. Nou kan jy vir jyself dink, ek het die heel pad al gery. En hier op die pad vir die eerste keer in my lewe, word ek verskrikkelijk dors. My hemelte, my tong het behoorlik in my van hemelte vastgesit. En in daardie herinnering het die Here vir my die eerste keer weggelei, lang voor my bekering, om te weet wat beteken die term om dors te wees. En met daai ondervinding van dors wees uit my jeug uit, klink hierdie tekst ons nou baie speciaal as ons dink aan dors wees. Soos het wildsbog smak na waterstrome, so smag ek na U, o God. En dan sê in vers 3, ek dors na God, die lewende God. Terwyl ek so tussen Vredendal en Loetswil ry, met hierdie geweldige dors en die betekenis van dors, toe kom ek op 'n stadium op so 'n kanaal af. Een jongman weet ons nou nie van skoon en vuil water nie, maar ek kon onthou, daar die water het vir my so lekker gelyk. En ek sal vir julle wys, ek het foto's daar wat vir julle sal wys, hoe ek by hierdie kanaal kom en afklim en vasthou 'n stuk draad, en ek drink van hierdie water. Dit was die soetste water wat ek seker nooit in my lewe gedrink het, waarvan ek kon onthou. Wat is die skoon water nie? Ek het so vir op so paar dae daarna bietjie krom geloop en my maag wat nie lekker was nie. Maar daar die water het onmiddellik my dors geles, en ek kan onthou, die juffrou het vir ons op skool gesê, moet nie, as jy baie dors, baie water drink nie, want jy sal skade veroorsaak, want jy weet nie wat om op te hou nie. En ek het die stuk een bietjie gedrink, onder die bruggie gaan sit, en weer van die water gedrink,
En toen heb ik genoeg gehad om te rijden tot op Loetswil, waar mijn ouders natuurlijk gewacht het baie bekom. Maar daar was ons nie selfoon goed nie, ek het net iewers verdwyn. Maar al wat ek geweet het, ek moes koers hou en kom by die plek wat ons afgesprek het, as ons eindbestemming. Was jy al so dors gewees? En verstaan wat beteken hierdie kostbare tekst, ek dors na God. Jy kom aan die einde van jouself en as niks wat jy dors les nie, dis hierdie leegheid binnen in jou. En jy voel hoe die liefde van die Here vir jou kom les, hierdie dors, hierdie ewige dors wat ons het. En daarna het ek die, as ek hierdie tekst lees, kan ek onthou hoe verlaafenis daar die kanaal vir my gegee het. Nooit vergeet die dag toe ek uitgekniel het daar voor die kruis van die Here Jesus. En gevoel het hoe vol in my lewe. Vir die eerste keer was daar lig in my lewe. En ek het die vreugde van die Here ervaar. Heel wat jare daarna toe ek in die ou terme staan in 9 gekom het. Dis nou graad 11. Toe ek in graad 11 gekom het daai jare. Hoe die Here my hart kon vul het met 'n vreugde. Ek sal later vir julle vertel van my roeping. Maar my bekering was so lafenis van 'n dors. Weet jy wat 'n type dors eet nie? Ek praat nou nie van fisies nie. Geestelik en emosioneel en sielkundig. Maar die woord van die Here vertel ons baie dat die Here sê ons, hy is die lewende water. Soos hy met daai vrou gepraat het daar by die put. Mag die Here jy seën. Mag hy voel, kom gee vir jy lafenis vir jy siel in die droogte wat miskien in die lewe het. Miskien is jy baie eensaam, miskien is jy baie verward. Die water wat die Here vir ons gee is water wat vir ewig is. Kom ons eer die Here in gebed. Here, dankie dat jy ons kon verlos het, dat in die dors in ons siel het jy ons geleer om te praat met u en het die vrede tussen ons in u gebring. Ek dankie vir die lafenis van my siels dors en die vrede en die verlossing wat ek in u gekry het. Dankie vir die dag toe u my kom nuut maak het, my vriende wat ook luister nou en ons kan saam daarmee stem hoe spesiaal dit is. Ek eer Here vir die genade en ek dankie Here vir die verlossing in u. Amen. Volgende week maak ons klaar met die reeksie, dan is het nou 4 van 4, hier is 3 van 4. Kom saam met ons, hierdie kostbare toer en pad van herinneringe. En ons kom vraag dat die Heer ons herinner aan die soete en die mooie herinneringe van die verlede. Al was het zwaar ook, hoe dit fondasies gee om in die hier en die nou te kan oorleef. Sien julle volgende week, dan is het 4 van 4. Tot ziens, wees veilig. Is nie bang nie, hy is ons krag en skuld, hy word ons belofte, in het droe en donker laat. En in die woord sal ons staan, ons loof die Heer en roep die naam, ons sal juig voor die mure val. Die oorwinning is reeds behaal, ons koning is hier.